Dankie dat jy weer tyd gemaak het om stil te word by die Here wat by jou is en wat homself op verskillende maniere aan jou wil openbaar. My gebed is dat jy hom op baie maniere sal raak leef en voel, ook in hierdie dag. Ons het al dikwels gesê dat ons almal soms tye beleef dat ongeag ons geloof en ons verhouding met God, ons hom nie altyd raak sien nie. Miskien is dit omdat ons hom op net groot maniere verwag. Dink dat hy op aardskroene wyse aan sy kinders verskyn. Terwyl God elke dag saggies by ons kom staan en ons harte raak. Marina Wedeker het die mooi gedig geskryf, Harvest of God. Dit was net 'n ligte wind, baie rustig, nie so briesie. Dit het 'n haar oor my voorkop gewaai en ek het geweet, dit was God. Ek is wakker gemaak deur 'n klein straaltjie lig. Dit het deur die gordyn geglip op my gesig geval. Dit het my laat opstaan, die gordyne laat ooptrek. Ek het die oggend saggies in my kamer sien inhuppel en ek het geweet, dit was God. Reën het saggies op die dorstige grond geval, op 'n aarde wat bedelend daarvoor wag. Deur die heilige druppels het ek geloop, vreesloos, sonder 'n sambreel, want ek het geweet, dit was God. Dit was eers net 'n bietjie bitterheid in my hart, het ek gedink, maar dit wou my nie verlaat nie. Dit het my siel vir dae lank geteister, totdat 'n storm my diepste wese geruk en al my bitterheid weggewaai het. En ek het geweet, dit was God. Midde in my eensaamheid het die foon gelui. 'N stem wat ek goed ken het gesê, Hallo, ek bel maar net vandag om te sê dat ek lief is vir jou. Liefde het deur my siel gevloei. Ek het geweet, dit was God. Dit was nie 'n akkerboom oortrek met rooi herfsblare, maar in die oggendlig was dit gevul met hemel. Ek het oopmond verwonderend gestaan en geweet, dit was God. Ek het my Bybel oopgemaak, in stilte bekende woorde gelees. In die bladsye hoor ek 'n geluid, 'n fluistering, en ek het geweet, dit was God. O Here, het ek uitgeroep, ek het U lief. Ek wil nie vir U wegkruip nie. Tussen die krake van elke dag vind ek U wagtend om deur my aanbid en bewonder te word. U glip in my lewe soos nag en dag, soos sterre en sonskyn. Ek weet dat U God is. Mag jy vandag in die doudruppels, in die son op jou lyf, in die raak sien van ander se liefdesoë, in die raak ruik van heerlike reuke, in die raak leef, God raak leef. Here, dankie dat ek weet, U is God. Maak my oë vandag oop vir U wat God is. Die God oral om, by, voor, langs, agter, bo in my. Amen.